Goeiemôre Graad 10. Ons gaan verder gesels ookie oor breuke en dan spesifiek hierdie keer oor die optel en aftrek van breuke. En ons sal sien ek begin weer maar met die stappies wat ons gaan gebruik om breuke op te tel of af te trek. Die eerste ding wat ons wil doen en ek het gou-gou met my glimpen een paar van die belangrike woorde net onderstreep. Stap 1 is om te faktoriseer. Ek brei bietjie uit. Ek sê ons faktoriseer al die tellers en al die noemers. So ons soek een term in elke teller. Een term in elke noemer van elke term, want daar gaan nou meer as een term wees. Want daar gaan nou plusse en minusse tussen die breuke voorkom, nie meer maal of deeltekens nie. So wat vir my baie belangrik is, is indien jy dan ook een spesifieke term kry, wat as jy hom klaar gefaktoriseer het, die teller en die noemer, kanselleer uit as daar soortgelyke faktore is. Want dit gaan help om die som dalk 'n bietjie te vereenvoudig. Die tweede ding wat ons doen, ons gaan die KGV saamtel. Ek gaan nou 'n bietjie aan die hand van 'n laerskoolsommetjie net vir jou wys weer waar ons die KGV gebruik het. Okay, maar in die geval waar ons algebraïese breuke het, het ons nie net getalle nie, ons het onbekendes en dalk hakkies ook. Wanneer ons die KGV vaststel, begin ons eers met die getalle, dan die onbekendes en dan hakkies. Okay, so, miskien moet ek dit ook net uitlig. Ek gaan dit sommer net onderstreep. Getalle, onbekendes en hakkies. Wat echter ook daar belangrik is, as een onbekende, let wel in een spesifieke noemer, meer as twee keer voorkom, of meer as een keer voorkom, kom ons sê, kom twee keer voor, soos dan x kwadraat, dan moet daar x kwadraat in die KGV wees. As een ander ene net die x het, dan is hy ons reeds geabsorbeer dier die x kwadraat. As een ander ene x tot die macht 3 het, dan moet hy KGV eerder x tot die macht 3 word. Dieselfde situasie met hakkies. Die hakkie met die grootste exponentwaarde in die noemer sal die hakkie wees wat ons gaan gebruik in die KGV. So al die verskillende hakkies moet in die KGV vervat wees. Ek het ook hierso versuim om te sê dat al die onderskeie noemers moet in totaliteit geabsorbeer kan word deur die KGV. En wat ons dan daarna doen is klaar die KGV het, wat ek dan sê is dan maal ons al die terme met wat kort om die KGV te kry op, wat kort om die KGV te kry. En onthou, ons maal teller met teller, en ons maal noemer met noemer. En so op hierdie stadium wat ek nou sommer die laerskoolsommetjie gaan doen, ek gaan sê bijvoorbeeld, hulle sê, tel die volgende breuke by mekaar, 'n half plus 2 derdes. So 'n halve limoen plus 2 derdes van 'n limoen, hoe tel ons dit saam? Jy kan dit nie saamtel nie, jy moet eers sê, maar ons moet dit dieselfde type breuke maak, voor ons dit kan saamtel. So wat ons kan doen is, ons kan sê, kom ons kyk gou-gou na die KGV. Wat is die KGV? KGV, as ons kyk na die getalle, wat is die veelvoud van 2? Dit is 2, 4, 6, 8, 10, 12. Van 3, 3, 6, 8, 10, 12. Maar as ek so sê bijvoorbeeld 12, is dit reg dat dit 'n gemene veelvoud is. Gemene beteken dit kom by beide van hulle voor en dit is mos 'n veelvoud van beide die getalle, maar is nie die kleinste gemene veelvoud nie. Die kleinste ene was 6. 2, 4, 6, 3, 6. So die kleinste gemene veelvoud is 6. Nou wat ek bedoel met hierdie stap van maal dit wat kort om die KGV te kry op dit wat kort om die KGV te kry, onthou, as ons met iets maal wat kort om die KGV te kry, met wat moet ons maal om die KGV te kry? KGV is 6. So as ons hier so maal met 3. So as ek mos maal met wat kort om die KGV te kry, op wat kort om die KGV te kry, dan maal ek eintlik mos 1. So dan verander ek mos nie die breek nie. Ek gaan net gou hier so verder gaan. 1 maal 3, so is breke maal, maal is die tellers in mekaar, 1 maal 3 is 3, 2 maal 3 is 6. Is 'n half nie 3 sestes nie? Ja. Ok, kom ons kyk. Plus, tweede breek was 2 op 3, met wat gaan ons dit maal? Ons gaan dit maal met, wat kort om die KGV te kry? Ons moet maal met dit, 2. So ek maal met 2 op 2, so ek maal eindelijk met 1. 2 maal 2 is 4, 3 maal 2 is 6. 3 sestes van een limoen plus 4 sestes van een limoen is 7 sestes. Kijk, dit is as een onechte breek, of as een gemengde getal kan ek skryf 1 en 1 op 6. Kijk, 1 en 1 op 6. As ons dit klaar gedoen het, as ons klaar, so ek herhaal gegaan het weer die stappe, 1, 2 en 3, is faktoriseer, kry die KGV,
Maal elke term met dit wat kort om die KGV te kry op dit wat kort om die KGV te kry. Nou met algebraïse breken gaan ons nou die tellers moet vereenvoudig, want allemaal gaan oor dieselfde noemer wees, so ons kan eintlik mos oor een noemer skryf wat in die KGV sal wees, maar al die tellers gaan nou moet vereenvoudig word, so vereenvoudig ons al die tellers. As ek klaar al die tellers vereenvoudig het oor daardie een noemer, dan kan dit wees, nie in al die gevalle nie, maar het kan dit wees, dat my teller weer verder kan factoriseer, so dan factoriseer ek weer die teller, en ek skryf hier so indien dit kan. En dan, as ek die teller weer gefactoriseer het, onthou, dan het ek weer een term in die teller, een term in die noemer, ons het nou net een term as algeheel een breek, en nou kan ek dit verder vereenvoudig. Hopelik gaan jy nou bietjie beter verstaan, wanneer ek hier deur gaan, deur die voorbeelde, en dan gesels ons weer, dan gaan jy bietjie paar van die goedjies gaan oefen. Kom ons kyk. Eerste ding is om te factoriseer. Nou kom ons kyk, kan ons daai factoriseer? Wanneer dit bly x min 2 op 2. Deel van factorisering is, as dat twee terme is, plaas ek hulle maar net in die hakkie. Onthou, dis 'n twee term, die teller is daar in die hakkie. Ok, plaas dit in die hakkie, klaar gefactoriseer. Nou gaan ek en ek bepaal die KGV. KGV, wat is die KGV? Dis 6. Dat is nou net een getal. So nou gaan ek en ek sê ek moet maal, met dit wat kort om die KGV, wat is wat? Yes, dis 'n 3. Weer dit wat kort om die KGV te kry. Plus op 6. Dit is klaar op die KGV, so ek hoef niks verder te doen nie. Ek hoef niks verder te doen nie. So kom ons kyk gaan. Nou sê ons. Daai geef my 3, hakkie, x min 2. 2 maal 3 is 6. Daai geef my minus x plus 2 op 6, nou is die breke dieselfde. Dit maak toch sin. Nou het ek dieselfde type breke, nou kan ek alles oor dieselfde noemer skryf, en ek kry 3 hakkie x min 2 minus hakkie x plus 2. En wat ons nou kan doen, nou kan ons sê, ons gaan alles, volgende stap is, kom ons vereenvoudig die teller, 3 maal x is 3x, 3 maal met min 2 is min 6, min maal met x is min x, min maal met 2 is min 2. Teller kan nog verder vereenvoudig, so ek kry 3x, min x is 2x, 6 min 2 is min 8, alles op 6. Nou kan my teller nie verder vereenvoudig nie, en kan ek kyk, kan ek hom verder factoriseer? Ja, ek kan het 2 uithaal as gemeenskaplike factor, wat bly oor? X min 4. Wat is my noemer? 6. Nou het ek weer 1 term in my teller, 1 term in die noemer, 2 geself in 1 keer, 2 en 6 in 3 keer. So ek kry x min 4 op 3. Beperkings, ek het nooit een stap bygeskryf van beperkings nie, maar beperkings, in ieder geval sal daar geen beperkings wees nie, want ons geen onbekendes in die noemer van die breek gewees nie. Kom ons kyk goed na die volgende voorbeeld, en dan sal ons wacht vir die volgende video, om dit verder te bespreek. Kom ons kyk, wat het ons hier so? Ons het 1, 2, 3 terme, eerste stap om te factoriseer, daar is ons factoriseer word 2x min 1 op 2. Nou sê, nou gaan ons, en ons sê, KGV, dit is om hier langs omskryf, KGV is 2. So hierdie 1 gaan ons moet maal met 2 op 2. So dit wat kort op die KGV te kry, 2. Plus hierdie x gaan ek moet maal met, so is eindelijk x op 1, gaan ek moet maal met 2 op 2. Minus hierdie 2x min 1 op, dit is klaar op die KGV. Nou kry ons, 1 maal 2 is 2 op 2, plus 2x op 2, minus 2x min 1 op 2. Nou is hulle allemaal oor die selfde noemer, en ons alles oor 2 skryf, so oor 2 plus 2x minus hakkie 2x min 1. Nou gaan ons noemer, ach, ons teller vereenvoudig, so ons kry 2 plus 2x min 2x plus 1, alles op 2. Wat gebeur nou? 2x min 2x kanselier uit, skryf 2 plus 1 is 3
op 2. Weer eens, geen onbekendis in die noemer van die breek nie, dus is daar geen verdere vereenvoudiging wat kan plaasvind nie. En kyk maar uit vir die volgende video. Die volgende video is een bietjie meer ingewikkeld, waar ons onbekendis ook in die noemer van die breek het, maar ons gaan dit ook doen aan die hand van die stappe wat vir ons gegee is. Kyk, lekker oefen, goed gaan.